almal wat ingeskakel het om vandag na die woord van God te luister. Mag God hierdie woord seën en die Heilige Gees dit heilig. Kom ons bid gou saam. Onse Vader, dankie vir die geleentheid om u liefde en hoop te verkondig aan 'n wêreld wat in moeilike omstandighede leef. Bemoedig die kerk vandag in hierdie tyd, versterk ons en herinner ons aan hoe lief u ons het. Here, help vir ons om te groei in geloof en seën vandag die woord wat uit my mond uit sal gaan, Here, en help dat dit vrug sal dra op die regte tyd. Ons bid dit in die kosbare naam van Jesus. Amen. My tema vir vandag is herbou jou tempel. Nou, voordat ek die skrif vir ons voorlees, wil ek net 'n prentjie skets vir ons, sodat ons kan weet in watter omstandighede en agtergrond hierdie skrifgedeelte afspeel en wat 'n deel van die geskiedenis dit is. Nou, dis in die tydperk wat die Babiloniërs Jerusalem in 586 voor Christus verower het. En saam met hierdie verowering het hulle die pragtige tempel van Salomo ook verwoes en die Jode is weggevoer in ballingskap. Nou ongeveer 48 tot 49 jaar later het Kores, die koning van Persië, die Babiloniërs heeltemal omver gewerp en hy toegelaat dat 50.000 Jode huis toe gaan sodat hulle die tempel kan herbou. Nou aanvanklik het die werk baie goed begin, maar 'n paar jaar later het die Samaritane en hulle bure hulle teenkanting begin bied. Die Jode het belangstelling in die herbouing van die tempel verloor en hulle het eerder aandag aan hulle eie huise en loopbane begin gee. Die gedeelte waar ek vir ons voorlees speel dan nou af in Augustus maand 520 voor Christus. Die eerste dag van hulle sesde maand, die Joodse maanmaand, en dis ongeveer 19 jaar nadat die volk in 539 voor Christus uit van Babel af teruggekeer het. Nou die Here sien die moedeloosheid van die volk en hy sien hierdie swaarmoedigheid wat op die volk rus. En hulle omstandighede, hy sien dit. En die Here stuur sy profeet Haggai om met die volk te praat. Nou die boodskap wat die Here stuur is bedoel vir die twee leiers van die volk, die goewerneur Zerubabel en vir die hoofpriester Yeshua en vir die volk self. Nou die tydperk wat Haggai na die Jode kom met die boodskap was in 'n feestyd waarin hulle die nuwe maan gevier het. Hulle was dis so besig om aandag te gee aan hierdie feestyd wat hulle besig is om in te gaan, dat hulle nie veel tyd aan die dinge van die Here bestee het nie. So hulle het nie die Here se woord en die Here se dinge het op daardie stadium nie baie geniet nie. Tyd aandag geniet nie. En die manier wat die Here dan nou vir Haggai gebruik in hierdie gedeelte is deur sekere vrae aan die volk te stel oor hulle prioriteite. Met ander woorde, hy gee vraag, maar die Here gee ook dan die antwoord vir hulle. So ons lees vir oggend saam uit Haggai 1 vers 3 tot 13 en dan ook gaan ons 'n tweede gedeelte lees, dit sal wees uit Haggai 2. Ek sal nou die skrifte daar gee. So, kom ons lees saam. So het die woord van die Here dan gekom, deur die diens van die profeet Haggai, en hy het gesê, is dit vir julle self wel tyd om in julle betimmerde huise te woon, terwyl hierdie huis in pyn lê? So dis die eerste vraag wat die Here dan aan hulle stel. So sê die Here van die leerskare dan nou, gee ag op wat julle weder ervaar het. Julle het baie gesaai, maar min ingebring. Julle het geëet, maar nie tot versadiging nie. Julle het gedrink, maar nie genoeg gekry nie. Julle het julle geklee, maar nie warm geword nie. En wie om verloon verhuur, verhuur om
om dit in 'n stikkende beurs te steek. So sê die Here van die leerskare, gee ag op wat julle weder ervaar het. Klim op die berg en bring hout aan en bou die huis. Dan sal ek 'n welgevalle daaraan hê om my te verheerlik, sê die Here. Julle het uitgesien na baie en kyk, dit het min geword. En julle het dit in die huis gebring, maar ek het dit weggeblaas. En dan sê die Here weer, is daar weer 'n vraag. Hy sê, waarom? Waarom het hierdie omstandighede oor julle gekom? En dan gee hy die antwoord. Hy sê, spreek die Here van die leerskare, terwille van my huis wat in pyn lê, terwyl elkeen van julle vir sy eie huis hardloop. Daarom het die hemel bo julle die dou ingehou en die aarde het sy opbrengs teruggehou. En ek het droogte oor die land geroep en oor die berge en oor die koring en oor die mos en oor die olie en oor alles wat die grond oplewer en oor die mense en oor die diere en oor alle arbeid van die hande. Toe het Zerubabel, die seun van Sealtiel, en Josia, die seun van Josadak, die hoëpriester, en die hele oorblyfsels van die volk gehoor gegee aan die stem van die Here, hulle God, en aan die woorde van Haggai, die profeet, volgens die opdrag waarmee die Here hulle God hom gestuur het. En die volk was vervul met vrees voor die aangesig van die Here. Daarop het Haggai die boodskapper van die Here kragtens die boodskap van die Here met die volk gespreek en gesê, ek is met julle, spreek die Here. Nou met hierdie belofte wat die Here hulle gee om moed te skep omdat hy by hulle is, het hulle sommer baie vinnig positief daarop gereageer en hulle het, ons lees verder dat hulle het besluit om die Here met hulle hele hart weer te dien. Nou, hierdie mense was toe so positief, hulle het onmiddellik ingespring om die huis van die Here te herbou. Maar na verloop van tyd, toe ontstaan daar vrae in die volk se hart. Hulle entoesiasme om te bou het nie lank gehou nie. Toe raak hulle moeg en hulle raak moedeloos en na net 4 weke was hulle nie meer lus om te bou nie. Dit was natuurlik baie harde werk gewees om dit te bou en hulle was nie gewoond aan hierdie harde arbeid nie en boonop was hulle vrywilligers, hulle is nie vergoed vir die arbeid wat hulle verrig het nie. En as die resultate nie goed lyk nie, dan kan mens heeltemal moedeloos raak, want die bouwerk was nou nie so indrukwekkend soos wat die eerste tempel was nie. En dit het heel onindrukwekkend gelyk en nie naastenby soos die vorige een nie. En hulle het sommer dadelik opgehou bou. Hulle was nie meer lus om hierdie werk te doen nie, want hulle het gevoel, wat help dit? Dinge lyk nie soos dit moet nie. En dan kom die Here en hy bemoedig weer sy volk. En ons gaan nou lees uit Haggai 2 vers 3 tot 15. Wie is onder julle nog oor, wat hierdie huis in sy vroeë heerlikheid gesien het? En hoedanig sien julle dit nou? Lyk dit nie soos niks in julle oë nie? Nou dan skep moed, sê die Babel, spreek die Here, en skep moed Josia, hoëpriester, seun van Josadak, en skep moed julle almal, volk van die land, spreek die Here, en werk, want ek is met julle, spreek die Here van die leerskare, met betrekking tot die verbond wat ek met julle gesluit het, by julle uittog uit Egipte land, en my gees sal in julle midde bestendig bly, wees nie, bevrees nie. Nou, klink hierdie omstandighede nie vir julle bekend in die tydperk waarin ons nou lewe nie. Ja, ons herken onsself in hierdie optrede. Daar so baie dinge wat ons spoed breek deesdae. Alles het so goed gelyk en ons het beplannings gehad en ons het mooi vooruitsigte gehad, maar dinge het heeltemal nie uitgewerk soos ons gedink het dit gaan uitwerk nie. Die COVID-19 virus het die hele wêreld kom deurmekaar skud.
Ons is als samenleving in een situatie gedompel wat ons glad niet ken nie. En die vreemdheid is nou nog niet voorbij. Nie, ne? Nog steeds word mense ziek en die virus is nog steeds daar. Die frustratie word net groter. Bekommernisse begin ophoop en het lyk of hierdie virus net nooit gaan ophou nie. En ons omstandighede sal ook nooit weer dieselfde wees nie. Maar so gebeur dit nie net met die COVID nie. Daar is soveel dinge in ons lewe wat soms gebeur, wat alles net omver gooi. Jy beplan in een rigting en dan gebeur iets en dit is net nie soos jy beplan het nie, of die verwagting wat jy gehad het vir die situasie nie. En dit kan mens so gauw van stryd bring. Maar God het 'n oproep in hierdie moeilike omstandighede vir ons as sy volk. Hy sê, herbou jou tempel, want ek, die Here, is by julle. Hy roep julle, hy vra, herbou jou tempel. Nou, in die tydperk waar ons vandag is, het ons 'n groter en 'n heerliker en 'n baie beter versterking as wat die profeet Haggai op daardie stadium vir die volk was. Want ons het die woord van die Here, ons het die Heilige Gees. Ons het die woord om elke dag te lees, om ons te bemoedig en ons te versterk en om God se hart te ken. Ons lees in Johannes 7 vers 37 tot 39 die volgende. Die Here Jesus het hom self op die laaste dag van die loofhuttefees as die bron van die water van die lewe aangebied. En hy het uitgeroep, as iemand dors het, laat hy na my toe kom en drink. Met die een wat in my glo, is dit soos die skrif sê, strome van lewende water sal uit sy binneste vloei. Nou wanneer ons in geloof na hierdie ware bron Jesus Christus gaat en ons skep en ons drink daar, dan sal strome van lewende water uit ons binneste vloei. Ons sal vervul word met die Heilige Gees en dan sal ons moed skep soos die mense van destyds en ons sal weer moed hê, ons sal krag ontvang om te doen wat ons moet doen. Ons lees ook van die Here Jesus se beloftes aan sy disippels net voor sy hemelvaart. In Handelinge 1 vers 8 in die A gedeelte sê dit, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees. Die Heilige Gees gee ons krag. Dit vervul ons met krag. En so is God altyd by ons, net soos wat sy belofte destyds vir die volk was, dat hy altyd by ons sal wees, want hy het beloof, hy sal ons nooit begewe en ons nooit verlaat nie, hy sal ons nooit as wees achterlaat nie. So dit maak nie saak wat jou omstandighede vandag is nie. God is by jou, hy is teenwoordig met sy gees in jou. En daarom is ons nie bang nie en ons hoef nie bang te wees nie. Ons kan in ons omstandighede kan ons moed skep en aangaan met ons werk. Ons werk as getuienisse om die evangelie te verkondig, want dit is waartoe ons geroep is. En ons kan ander mense wat in hierdie tyd mismoedig voel en voel dat hulle moed verloor het, kan ons bemoedig en ons moet nie bang wees nie. Ons moet nie moedeloos raak nie, ons moet moed skep. Ons moet moed skep in ons bekommernisse. Die Heilige Gees gee vir alle vermoeides krag. So kan ons met moed aangaan en doen wat ons moet. Maar is ons dalk so bekommerd en besig met ons eie klein koninkrykies, dat ons God se nalat? Is ons dalk so besig om te fokus op ons eie probleme en die belangrikheid om na God se koninkryk toe te gaan en dit te vestig in ons lewe, dit soek ons nie meer nie. Want die woord leer vir ons in Matteus 6 vers 31 tot 33 sê hy, daarom moet julle nie kwel en sê, wat sal ons eet? Of wat sal ons drink, of wat sal ons aantrek nie.
Hy sê ons moenie op daai goed fokus nie en dis presies dieselfde wat hy destyds vir die mense gesê het. Julle ervaar dat julle nie genoeg het nie. Dat dit moeilik gaan in julle omstandighede. Dan sê hy verder, want in al hierdie dinge soek die heidene in al, ek herhaal dit net weer, want na al hierdie dinge soek die heidene, want julle hemelse Vader weet dat julle hierdie dinge nodig het. En dan sê hy, maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Nou wat is al hierdie dinge waarvan hy praat? Dit maak nie saak wat dit is nie. Wat jou omstandighede ook al is, of dit finansieel is, of dit is dat jy deur 'n moeilike tyd in 'n huwelik gaan, of wat dit ook al is wat jou spoed breek of jou mismoedig maak, God wil graag vir jou onderneem in jou behoeftes, maar hy het 'n oproep, hy vra dat ons eers sy koninkryk sal soek. En God sal nooit teruggaan op sy woord nie. As dit is wat hy gesê het in sy woord, is dit wat hy verwag. Hy verwag dat ons eers sy koninkryk sal soek. Nou ons lees in Lukas 17, 21. Want voordat ek het lees, ons sal nou vra, maar hoe kry ons hierdie koninkryk binne in ons? Waar kry ek hierdie koninkryk? Want ek wil graag hê, God moet my help in my omstandighede. Ek wil graag ontsla raak van hierdie probleme. Ek wil graag op God fokus. En dan, waar kry ons die antwoorde? In die woord. Die Here gee vir ons die antwoord, net soos wat hy gedoen het in Haggai. Ja, hy vra die vraag, maar hy gee ook die antwoorde, maar ons het nodig om na die skrif te gaan, soos ek reeds gesê het, ons het 'n beter versterking, ons het 'n beter heerlikheid ontvang, as wat die profeet Haggai was, ons het die woord, ons het die skrif van die Here, om vir ons te leer en te onderrig. Nou as ons lees in Lukas 17 vers 21, dan sê hy, en hulle sal nie sê, kyk hier, of kyk daar nie, want die koninkryk van God is binne in julle. In Romeine 14 vers 17 sê hy, want die koninkryk van God is nie spys en drank nie, maar geregtigheid, vrede en blydskap in die Heilige Gees. 1 Korintiërs 4 vers 20 sê vir ons, want die koninkryk van God bestaan nie in woorde nie, maar in krag. Ja, ons sien uit die woord van God en ons leer uit die woord van God dat die koninkryk van vandag word nie met bakstene gebou nie. Maar dit is 'n geesvervulde mens. Iemand wat vervul is met die gees van God. Dit is die Heilige Gees binne in ons. Dit is die koninkryk van God. Nou, as ons na statistieke gaan kyk, dan is daar 625 miljoen, 625 miljoen Christene op aarde, wat sê dat hulle alreeds in tale gespreek het, soos die eerste gelowiges in die bovertrek. Nou kom die vraag egter by my op, hoekom sukkel soveel geesvervulde Christene op ons planeet om 'n verskil te maak in die wêreld. Hulle sukkel om 'n verskil teweeg te bring tussen mense. Want as kinders van die Here glo ons tog dat die Heilige Gees hy verander lewens kragtig en op 'n dinamiese manier. Ons glo dat wanneer die Heilige Gees werk, is daar 'n verskil en daar's 'n verandering. Hy ons glo dat die Heilige Gees verander lewens. Ons glo dat mense wat met die Heilige Gees in aanraking was, word gevul daarmee. Nou wanneer ons as kinders van die Here gevul is met die Gees van God, dan moet ons tog veranderinge teweeg kan bring tussen gesinne, tussen probleme, met probleme ons sal ons hande op siekes kan lê. Ons sal 'n verskil kan maak wanneer die Heilige Gees deur ons begin werk.
Nou as ons net in Handelinge kyk in die vroeë tydperk toe die kerk net begin het, dan sien ons watter invloed hierdie geesvervulde mense gehad het. En ek wil nie daarop stil staan vandag nie. Ons kan in Handelinge ons weet wat die effek wat die dynamos krag van die Heilige Gees was. Ons weet daar was fisies eintlik tekens gewees, rukwind, vuur. Dit was dinamies gewees, dit was wonderbaarlik gewees. En somme vroeg in die ontstaan van die kerk was hierdie dinge waarneembaar. En in Jerusalem het hulle 'n verskil gemaak. En julle moet onthou, hulle was die kleiner groepie gewees. Hulle was nie verskriklik baie op daai stadium nie. En hulle het geen ondersteuning van die owerhede gehad nie. En as maar tog as minderheidsgroep het hulle 'n groot verskil gemaak en hulle het gefunksioneer. Hulle het 'n opmerklike verskil in die gemeenskappe gemaak. Want in Handelinge 5:28, toe die eerste gemeente sommer nog in sy babaskoene was, toe moes die apostels van die Sanhedrin gehoor het, hulle het Jerusalem met hulle leer vervul. Met ander woorde, hulle het vir almal van Jesus vertel en almal was opgewonde en daar was 'n beweging en dinge het gebeur. Maar my vraag vandag is die kerk nog enigszins 'n belangrike agent van verandering in gemeenskappe? Maak ons nog 'n verskil? Nou ek voel sleg en ek voel verleë om hierdie soort vrae te vra. En ja, ek weet, dit vertel dalk nie die hele storie nie. Daar's wonderlike verhale van individue en gesinne wat ten diepste en ten goede verander is deur die Heilige Gees. Maar hoor ons nog genoeg daarvan? Hoor ons nog genoeg? Of fokus ons eerder op ons swaarmoedige omstandighede en vertroetel ons dalk hierdie swaarmoedige omstandighede en dit waardeur ons gaan voel ons jammer vir onsself en fokus ons op al hierdie teenkanting wat ons kry. Nou dit is wanneer mens die vraag wil vra, wat het geword van die krag van die Heilige Gees? Nou gemeente, ek wil vandag vir julle sê, daardie krag is nog steeds vandag binne in ons. Kom ons fokus weer op die Gees van God, dat die Gees van God weer sal herlewe. Kom ons besef weer opnuut, God is met ons. Hy het ons nog nooit verlaat nie. Sy Gees is binne in ons. Maar die heel belangrikste is dat die effek van die Heilige Gees in ons as gelowiges, die mense in die wêreld rondom ons sal begin verander. Dat die spontane en die natuurlike krag van die Heilige Gees in ons die oë en die harte van ongelowiges en ander gelowe sal tref en dat dit 'n verandering sal teweegbring. Maar is ons dalk nie besig met ons eie lewens, ons eie klein koninkrykies, ons eie loopbane, dat ons van die koninkryk van die Here vergeet? Want in baie gevalle, en ek praat van myself, het Bybel lees en stilte tyd baie kere die laaste prioriteit in ons lewe geword, want ons is so besig met ander dinge, ons kan so besig wees met die dinge van die Here, dat ons nie met die Here besig is nie, baie kere. En tog is die sleutelbestanddeel God se woord, want God se woord help ons om hom werklik te ken, om 'n intieme verhouding met hom te kan hê, om hom gehoorsaam te wees, om te weet wat hy van ons verwag, omdat hy weet wat ons moet doen
En hy het die antwoorde, dit is reeds in sy skrif, net soos destyds met Haggai, het die Here die antwoord op elke situasie, maar jy het nodig om die woord op te tel en dit te lees en jou eie te maak, sodat jy God se stem kan hoor en kan hoor wat hy vir jou wil sê. God se Bybel, sy woord, is sy liefdesbrief vir ons. Dis waar hy 'n intieme verhouding, sy liefde met ons wil deel. En dit is daardie liefde in sy woord wat weer harte aan die brand sal steek, dat ons weer sal vurig word en 'n verandering sal bring. So ons het nodig om die woord van die Here te bestudeer. Nou, ons kan gaan kyk en lees in Hebreërs 4 vers 12, sê dit, want die woord van God is lewend. Dit is lewendig, julle. Dit sal lewe bring, dit sal 'n verandering bring, dit sal daai doodsomstandighede wat jy ervaar, sal hy weer lewendig maak, en dis kragtig en skerper as enige tweesnydende swaard, en het dring deur tot die skeiding van siel en gees, en van die gewrigte en die murg, en is 'n beoordelaar van die oorlegginge en die gedagtes van die hart. Kom ons kies vandag om ons tempel te herbou, tot die uitbreiding van God se koninkryk, met die wete, dat die belofte wat hy gemaak het vandag nog, vir ons van krag is, soos ons reeds gelees het, in Matteus 6, dat hy sê, maar soek eers die koninkryk van God, en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Al hierdie probleme, of dit COVID is, of dit net 'n keuse is wat jy moet maak. God wil vir jou onderneem. Hy wil vir jou jou omstandighede verander. Dit maak nie saak wat se bekommernisse jy het nie. God wil dit vir jou verander. Maar hy roep jou op. Hy sê, soek eers my koninkryk, vul jouself met my gees, raak aan die brand, lees my liefdesbrief wat ek vir jou het, hoor wat ek vir jou wil sê, ek het die antwoord, julle het die vraag dalk vandag, maar ek het die antwoord, en die Here wil ons graag antwoord, en vir ons 'n oplossing gee. God sal vir jou onderneem, maar onthou sy oproep, herbou jou tempel. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat U ons as gelowiges deur U woord by mekaar gebring het. Here, ons weet vandag dat die skrif verander ons lewens en ons harte. Dit herskep ons denke en gee ons 'n diepe behoefte aan U. Vader, ons wil bid dat U woord moet voortgaan om die wêreld om in die wêreld versprei te word, omdat U woord is volmaak en dit is waar, Here. Here, U sê dat U woord keer nooit ledig terug nie. U het deur die skrifte geopenbaar wat goed is en wat wys is en wat ons nodig het. Here, in U woord is vol beloftes wat ons lewens sal rig en ons pad sal verlig. Dit leer ons, Here, dit lei ons en dit stel ons reg. Here, maar ook kom U woord en dit vertroos ons in ons omstandighede. Here, ons wil met 'n groot behoefte en 'n begeerte, Here, sien dat die woord uitgebrei word en dat dit aanhou versprei sal word in hierdie wêreld, sodat dit mense sal herskep en sal verander. Here, help vir ons om as kinders van God meer tyd in U woord te kan spandeer. Here, skep vir ons geleenthede om U woord te studeer. Here, skep ook vir ons geleenthede om die woord met ander te kan deel, sodat daar verandering sal kom.
Here, en wanneer ons besig is om hierdie woord te deel, Here, verander denke en verander motiewe. Here, ek bid dit vandag in die naam van Jesus Christus. Amen. Gaan in die liefde van die Here Jesus Christus.